Goeienaand, baie welkom by ons woensdag antwoorddenking. Dis dan die 24ste Mei vandag en ek hoop werklik dat dit elkeen baie baie goed gaan. Ons vier komende Sondag vier ons Pinksterfees en daarom gaan ons ook vanaand 'n bietjie kyk na Pinkster en die vervulling daarvan en hoe dit in die Ou Testament gewerk het en dis meer Levitikus 23. Maar kom ons bid net vir die Here se leiding. Ons Vader, U maak ons vry dat ons U kan volg met woord en daad en dis wat ons inderdaad ook wil doen. En ons wil dat ons lewe mag wys aan wie ons behoort en wat se koninkryk ons van is. Here, maar ons kan dit nie doen nie sonder die werking van die Heilige Gees. Dit weet ons en ons is daarom terdee bewus ook in hierdie tyd dat Here, as dit nie vir U uitstorting van die Gees was nie, dan sou ons nooit aan Jesus kon vasgryp as ons enigste Here en Verlosser. En daarom Here, as ons vanaand weer saam dink oor die Heilige Gees oor Pinkster, is ons gebed dat U dan ook inderdaad deur daardie Gees, U Gees ons mag lei in en deur U woord sodat ons ook dan weer verder in daad kan gaan lewe. Here, ons bid vir U lig, bid vir U nabyheid en ons doen dit in Jesus se naam. Amen. Nou lees gerus saam met my, ons gaan dan Levitikus 23 lees. Nou Levitikus 23 is dan eintlik 'n hele langerige gedeelte wat gaan oor al die feeste in Israel, die Ou Testamentiese feeste wat die Here vir hulle voorgeskryf het. Maar vanaand dan so 'n bietjie uittreksel wat dan spesifiek ook gaan oor Pinkster. Lees gerus saam met my. Ag, dit gaan oor die offers en so aan. Die Here sê dit is 'n offer wat deur my die Here aanvaar word. Daarby moet 1 liter wyn as drankoffer gebring word. Voor hierdie dag waarop julle die offer aan julle God bring, mag julle nog niks van die nuwe graan gebruik nie, nie gebak of gebraai of rou nie. Dit moet 'n vaste instelling vir julle nageslag wees waar julle ook al woon. Van die dag na die Sabbat af, die dag waarop julle die are as beweegoffer vir die Here aanbied, moet julle 7 volle weke tel. Die dag na die 7de Sabbat, op die 50ste dag, moet julle vir die Here 'n graanoffer bring uit die pas geoeste graan. Is 'n voorskrif wat ons kry van die Ou Testamentiese Pinkster. Nou die met ander woorde die tradisie om Pinkster te vier is eintlik 'n Bybelse tradisie. En daarom is dit noodsaaklik dat ons ook die Pinksterfees in die regte perspektief sien. En daarom gaan ons bietjie daarna kyk. Ons gaan eintlik kyk na Pinkster met die uitstorting van die Heilige Gees en probeer om die lyn dan ook te trek van destyds die Ou Testament na vandag. Nou ons kan nie eintlik die hele volheid van Pinkster verstaan as ons nie na die oorspronklike instelling van die fees kyk. Saam met Pinkster en dan het hulle ook 'n hittefees gehad en dan natuurlik Paasfees was dit die groot feeste van Israel. Vir hierdie drie feeste het die Jode van oor die einde van die wêreld af opgetrek na Jerusalem toe om saam met mekaar in die tempel te gaan feesvier. Nou van die instelling van die Pinksterfees lees ons ook in Eksodus 23 waar dit die fees van die oes genoem word. In Numeri 28 word dit weer die fees van die weke genoem en dan natuurlik Levitikus 23 wat ons nou saam gelees het. So hierdie fees was met ander woorde presies 7 weke. Dit was ook die opdrag van die Here na die Paasfees. Beginnende op die dag na die Sabbat van die Paasfees kom dit dan met ander die Sabbat, die dag na die Sabbat is dan natuurlik die Sondag. Kom dit dan so uit dat die fees 50 dae na die Paasfees op 'n Sondag moes plaasvind. En hierdie 50 dae is dan die oorsprong van die naam Pentakost of ons praat in Afrikaans van Pinkster. Penta beteken 50. So die fees was primêr dan ook 'n oesfees. Tydens die maandag na die Paasfees is die eerste ryp are van die oes na die Pinkster geneem as 'n offer. En dan gedurende die volgende 50 dae is al dan hard gewerk om eers die gars en dan ook die koringoes in te samel. Op die 50ste dag moes die volk dan weer 'n graanoffer uit hierdie oes, uit hierdie pas geoeste graan moes hulle dan vir die Here bring. Elke gesin, dit was die voorskrif, moes 2 brode bak, gebak met suurdeeg, en van die graan van die eerste opbrengs van die oes, moes hulle dan 'n gawe aan die Here bring.
En dan is daar op hierdie dag werkelijk groot, groot feest gevier. Nee, niemand mag gewerk het nie. Dit was een gewijde bijeenkomst wat gehou is. Daar is ook in die armes en die vreemdelinge gedink, deurdat die graan op die wenakkers, die wat geval het, nie opgetel mag geword het nie. Dit was die Here se geskenk aan die armes. So, die dag was werkelijk een gedenkdag, waarop die volk offers ook aan die Here moes bring. Die oes was afgehaal, die dank was in die Here gebring, vir sy versorging, en vir sy voorsiening. Die cyclus van plant en groei en vrucht dra, het met andere dan op een einde gekom. Die saad wat in die grond gesit is, het ontkiem en gegroei, die vrucht is gedra, vrucht is nou geoes, as brood gebak is geëet, die Here het gesorg. Die feest van vervulling. Nou is die belofte van een ontkiemende saadkorrel, is nou een werkelijkheid. Nee, daar is feest gevier oor hierdie belofte wat 'n werklikheid geword het. 7 weke na die paasfeest, die volheidsgetal. Arbeid is klaar, die volk het rus, het gerus en offers gebring. Nou goed, van daai feest af spring ons dan nou na die Pinksterfeest met die uitstorting van die Heilige Gees, want ons lees in Handelinge letterlik toe die dag van Pinkster vervul is. En nou kan die mense hierdie vervul op verskillende maniere verstaan. Dit kan bloot beteken dat het die dag ten volle aangebreek het, of dat wat ook al, ja, die son het uitgekom, of wat een of ander feestviering nou al verby was, nee, die feest was vervul. Maar dit kan ook 'n wyer betekenis hê, namelijk die dag toe Pinkster, die Oudtestamentiese Pinkster, sy volle betekenis gekry het. Die dag toe God het bepaal het om die volle betekenis aan Pinkster te gee. Die woord, die dag toe Pinkster vervul is in Handelinge, is dan dieselfde woord wat Jesus ook gebruik as hy in die kruis uitroep om sê, dit is volbring. Dis dieselfde woord wat gebruik word om die volheid van die tyd aan te dui toe Jesus gebore moes word. Dit word ook in Efesiërs 5 gebruik om die vervulling van die Heilige Gees aan te dui. So, na die aard van die Pinksterfees in die Ou Testament, 'n vervullingsfees, kan ons die tweede moontlikheid kies. En dan sit natuurlik verder opvallend dat die begrip vervul opvallend baie voorkom in Handelinge 2, die uitstorting van die Heilige Gees. Nee, die dag het vol geword, die geluid van stormwind het die huis gevul, almal in die huis is met die Heilige Gees gevul, die teenwoordigheid van die Here, so profeteer Joel, hy vul hulle met vreugde. Alles is vol, nee, die dag in die huis en die mense, die Here maak vol met Pinkster. En die vervulling het dan alles te maak met die verlossingsplan van die Here. 50 dae terug is die paasfeest gevier en daar tydens is Jesus gekruisig. Jesus het dan self ook hierdie beeld van 'n koringkorrel gebruik in Johannes 12 om sy eie dood mee te beskryf. Die koringkorrel moes eers in die grond geplant word en sterf sodat dit kan ontkiem en 'n oes inbring. En dit is wat met Pinkster vol geword het. Die vrug van die daad van Christus aan die kruis kom nou na vore. Die Heilige Gees word op die kerk van die Here uitgestort. 3000 mense kom as gevolg daarvan tot bekering. En na hulle nog miljoene ander. Die vrug van Jesus se sterwe. Met die uitstorting van die Heilige Gees word ook die belofte aan die wagtende disippels vervul. Nee, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. So word die verlossing wat Christus gebring het verder geneem in die wêreld in deur die toerusting van die Heilige Gees. Die blye nuus van Paasfees kan nou deur Pinkster en as gevolg van Pinkster die res van die wêreld ingedra word, want die Heilige Gees gee die krag daarvoor. Die Pinkster as 'n vervullingsfees het dan ook 'n tweede betekenis. Na die verwoesting van die tempel en die wegvoer van die volk in ballingskap, het die Pinksterfees 'n verskuifde betekenis gekry. Want nou is die volk in ballingskap en hulle kon nie meer plant, hulle kon nie meer oes nie, hulle kon nie meer offers tempel toe bring nie, maar hulle het nog steeds die opdrag gehad om die fees te vier. So, hoe moes hulle nou maak? So, toe die klem verskuif onder die Joodse volk van 'n oesfees na 'n herdenkingsfees vir die wet van die Here. Volgens die Joodse kalender is daar bereken dat die wet van die Here op Pinksterdag aan die volk gegee is
in die woestyn. En so het Pinksterfees dan 'n fees geword waarop die wetgewing deur God in Sinaï gevier is. Ja, dis nie moontlik om hierdie tradisie direk vanuit die Bybel te voer nie. Indirek is daar tog egter wel 'n verband wanneer daar gekyk word na die wondertekens wat tydens die uitstorting van die Heilige Gees voorkom en die wondertekens wat plaasvind met die gee van die wet. Vind as die onkeerbare en onsigbare mag van die Here se teenwoordigheid en vuur as louterende en reinigende krag van die Here se algemene of van die Here se teenwoordigheid. Ons sien dit. So die verband lê tog tussen God wat op 'n onsagwekkende manier sy teenwoordigheid aankondig en sy wil bekend maak by Sinaï en dan die uitstorting van die Heilige Gees wat op net so duidelike, sigbare en 'n hoorbare manier op die mense uitgestort word. So vind daar 'n vervulling plaas van God se belofte in Jesegiel waar hy beloof dat die mense se hart van klip sal verwyder word en dat hy hulle 'n hart van vlees sal gee. Hy sal sy gebooie, sê hy, op hulle harte skryf. En dis tog ook waarvoor die Heilige Gees uitgestort is, om mense gehoorsaam te maak aan die Here, om God se wil in Jesus Christus aan ons bekend te maak. Hy is immers die Gees van waarheid. En niemand kan God aanbid as dit nie deur Gees en waarheid gebeur nie. En dan sal nou nog 'n verdere vervullingselement teenwoordig. Die uitstorting van die Heilige Gees vind plaas op 'n tydstip wanneer daar baie mense in Jerusalem is. Vir die Pinksterfees het die mense mos nou van heinde en verre na Jerusalem toe gekom. En die gebeure het dus met anderwoorde nie net beperk gebly tot die kring van die disippels en die apostels daar by mekaar nie. Daarom het hulle die Gees ontvang en het in verskillende tale begin praat. Let wel, dis nie brabbeltaal nie, dis tale wat die mense daar gepraat het. Die evangelie is uitgedra net daar in elke volk, taal en nasie. Vanuit die menigte mense daar in Jerusalem het dit baie vinnig gebeur. So die Here se strategie, sy tydsberekening was perfek. Dit was inderdaad ook vol. Maar soos met al die Christelike feesdae wat ons het, is daar nie net iets van 'n terugkyk en verlede kyk nie. Pinkster as 'n vervullingsfees, maar Pinkster ook as 'n vorentoe kyk fees. Want hoewel die vrug van die uitstorting van die Heilige Gees groot is, sal die volkomendheid daarvan eers aanbreek met die wederkoms van Christus. Die Gees word immers die eerste vrug van God genoem. Hy is die waarborg, die deposito van wat nog sal kom, sê 2 Korintiërs 5. So met dit as agtergrond kan ons terugkyk en sê ja, ons vier fees, ons vier Pinksterfees, ons is dankbaar en ons loof die Here vir die uitstorting van die Gees dat die Here deur die Gees nou in ons woon. Hy is immers 'n persoon net soos die Vader en soos die Seun. Die fees herinner ons ook aan 'n paar dinge. Dit bly 'n vervullingsfees. Ons dink terug in die vervulling wat plaasgevind het met die uitstorting van die Heilige Gees. Maar is ook 'n dankbaarheidsfees. Ons kan bly wees en dankbaar wees omdat die Here vir ons die vervulling gewerk het. Net soos met Christus se kruisiging was die mens passief. Al die disippels het gesit en wag en dan kry hulle die Heilige Gees. Dis genade. Ons het daardeur ons nou deel geword van die oes as gevolg van die sterwe, die oorwinning van ons Here Jesus Christus. Verder het ons ook nou deel gekry deur die Heilige Gees aan die vervulling van die wet van die Here. Ons is nuut gemaak, nie deur nakoming van die wet nie, maar deur die inwoning van die Heilige Gees. En daarom staan sy wet nou op ons harte geskryf. Ons kan daarvoor die Here dank. Maar dit bring ook iets van 'n verantwoordelikheid nie waar. Ons is nou deel van hierdie oespan van die Here waar die vrug van die verlossing van Christus moet insamel. Vervulling met die Heilige Gees, soos Petrus op daardie dag wat opgestaan het en getuig het van wat is besig om te gebeur. Kan ons ook bloot getuig, nie preek nie. Nie groot woorde nie, net getuig. Wat doen die Heilige Gees ook in my lewe? Gehoorsaam aan die Here se wil. Nie meer onder die invloed van ons sondige vlees, maar onder die invloed van die Heilige Gees. Amen. Kom ons bid saam.
Almagtige Hemelse God, baie dankie dat ons kan weet dat U woon in ons, met ons. Ons is nie 'n oomblik, ons is nie eens 'n split sekonde alleen. U woon deur die Gees in ons en dit is ook 'n belofte. Here, U seun het ook gesê dat hy gaan ons nie as weeskinders agterlaat nie. Hy stuur vir ons 'n trooster, hy stuur vir ons 'n ander voorspraak wat ons deel maak van sy verlossing. Want deur die Gees kan ons glo, kan ons U aanbid, kan ons U ken, kan ons U dien. En daarom, Here, mag ons daagliks in ons navolging van Christus meer en meer gehoorsaam wees aan die Gees. Mag ons hom nie bedroef nie. Mag ons ook met daai verlange leef vorentoe na die dag waarop U seun weer gaan kom en ook die inwoning van die fees sy finale vervulling mag kry. Here, wil U ons seun en naby wees. Ons bid U dit om Christus ontwil. Amen. Ek hoop julle het 'n heerlike Woensdag en 'n baie geseënde week verder. Groetnis.